Next customer, please. Kan jy asseblief dit vir my cash? Ai, en my auntie het seker kinders, né? Het die kinders die tomatiesous of wat die op laat uitval? Kan jy dit asseblief vir my cash? Ja, my auntie, ek kan dit vir my auntie doen, sekerlik. Ek gaan net my auntie se ID markeer. Oh. My ID was gesteel, man. Ai, nou my auntie, man. Maar dan is ek maar nou so jammer, maar ek gaan nou regtig nie dit kan doen vir my auntie sonder ID nie. Ai, Here, maar jy het dan al vir my gehelp. Cash net die check. My fuck. Ek weet, my auntie, ek weet so goed, maar ongelukkig is dit die bank se policy. Ek gaan nie nou die check aan cash sonder ID nie. Here Tessa, maar jy ken dan vir my, Tessa. Ek is Auntie Mary se kind, Auntie Mary wat aan in Tinkie straat bly. Twee huise weg van jou pa af. Ek is haar kind en sy het al vir my gehelp. Cash die nice check, Tessa. Ek weet en ek verstaan, my auntie, maar ek try maar net my werk doen, want dit is ook maar net die bank se policy. Ek kan nie dit doen vir mevrou sonder ID nie. Miskien moet my auntie 'n afspraak gaan maak of iets of 'n ID kry. Tessa, jy moet nou regtig stil staan en jas hou nie, want dan sê ek moet nou jou dag nou my fees lyn gaan staan vir 'n nice ID. Cash net die nice check, Tessa, cash die nice check. Ja, nou my auntie, maar dan weet ek nog nie wat of my auntie te sê nie. Kry maar dan so lank 'n temporary een of praat maar dan met my manager. Cash die donor se check, Tessa. O, Here, dit is vandag. Okay, my auntie, okay. Cash my nice check. Nee man, Tessa man, wat maak jy nou? Nou gee jy vir my nog 'n moerse klomp geld, man. Kan jy asseblief net my check vir my gee? Ja, Tessa. Nee man, Tessa man, moenie vir my jas maak nie, man. Maak jy, ek soek nie dit nie. Sy gee my nog 'n moerse klomp geld. Ek soek net my check. Gee my check. Shoprite pay my net R521. Ek soek net R521. Nee man, Tessa, wat maak jy? Dit is jas in jou kop. Ek soek nie dit nie. Julle, Tessa. Ooh. Tessa, jy wat het daar vir my vir hom? Hallo? Hi, excuse me. Ek kan vir jou help, mevrou. Ek kan vir mevrou help. Ek weet nie hoekom sy al die kak vir my gee nie. Hallo, hi. Excuse me vir my. Ek het hulp nodig met die goesie. Tessa, ek weet nie hoekom is Tessa so nie. Tessa gee vir my al die goed. Ek wil nie die goed hê nie. Ons kan mevrou se check vir mevrou cash. Sy ken dan vir my, ek weet nie hoekom perform sy so nie. Tanaya, ek ken vir jou. Ek kan dit vir jou doen. Jare Tessa, hoekom gaan sy so aan? Hoekom gaan sy so aan? Ek het fokol vir jou gemaak, Tessa. Hoekom perform sy? Jare Tessa. Nee man, Tessa. Tessa, cash net die check. Okay. Sy kies nog altyd nie my donor se check nie. Nee man, Tessa man. Tessa, ons almal gaan vrek. As jy nie vandag nog hy check gaan cash nie. Maar klaar. Ja, Here.